Hi, dit is V.A. Janssen van Rensburg. Ek is 'n ingenieurstudent aan die Universiteit van Stellenbosch en ek wil julle graag vertel oor 'n boek wat ek geskryf het toe ek matriek was. Die boek se naam is Die Kerkseun en het handel hoofsaaklik oor die verhouding tussen 'n pa, 'n dominee en sy matriekseun. Maar het gaan ook oor die gevaarlike nagevolge van 'n kerkgemeenskap wat kies om skynheilig op te tree. Een van die redes hoekom ek die boek destijds geskryf het, toe ek in die seunskool was, is omdat ons voorgeskrewe boek, wat oor matriekseuns gaan, vir my te onskuldig was. Dit het nie mooi weerspieël hoe seuns praat of goeders doen in die regte lewe nie. So ek het gedink dit sou interessant wees om te kyk of ek so 'n boek kan skryf. En dis die kerkseun nou, soos die kontras tussen die skoolgemeenskap en die kerkgemeenskap. Ek is baie opgewonde vir dit om op die rakke te verskyn, en ek dink almal wat dit lees sal daarby kan aanklank vind.